Kersfees lyk anders hier by ons, maar tog bly dit mooi. Ek sien dit jaar na jaar. Sodra November maand aanbreek en die eksamens en die skooljaar so te sê verby is, verander die atmosfeer. Daar hang 'n soort afwagting in die lug. Op van die kinders se gesiggies word 'n prentjie van nostalgie geskets. Op die van hulle wat hulle eerste Kersfees hier deurbring, lyk dit meer soos heimwee. Maar almal se gesiggies word met hoop ingekleur. Dit is immers wat elke kind hier by ons kry en dit is ook wat die feesseisoen vir soveel van ons reg oor die wêreld beteken. Hope tethers us to an unwavering God. Hope secures us to a God who is not moved by the things that move us. By die Abraham Kriel Kinderhuis Nylstroom word ons daagliks gekonfronteer met die swaar las wat geen kind behoort te dra nie. Dit is ons verantwoordelikheid om hierdie las te verlig en kinders weer veilig te laat voel sodat hulle net kan wees wat hulle nou is. Kinders. In 2024 het ons opnuut besef dat God se getrouheid nie gebaseer is op hoe goed sy kinders is nie, maar eerder op sy eie karakter. Elke skenking wat ons vanjaar ontvang het, beskou ons as 'n teken van God se getrouheid wat hy deur sy kinders aan ons bewys. Ons sou hierdie jaar nie in ons taak kon volhard as dit nie vir jou ondersteuning was nie. Jy maak dit vir ons moontlik om 'n omgewing te skep waar ons kinders kan genees, groei en floreer. Daarvoor kan ons net opreg dankie sê. Ons gebed vir elkeen van ons vriende en ondersteuners in hierdie Kerstyd is dat die feesseisoen vir elkeen van julle ook met hoop ingekleur sal word en dat julle geliefdes gekoester sal word en besef dat alles net genade van God is. Geseënde Kersfees en 'n 2025 vir elkeen van julle.